Ons is hier by Kragdag aan die vooraand van die Kragdag Weskaap wat hier plaasvind op die Môreson plaas net buitekant Malmesbury. So nou is julle reg vir die naweekse Kragdag Ekspo. Ons is en ons is baie opgewonde. Wonderlik en sê my gou die wind, hy pla nie te veel nie. Hy vat daar 'n bietjie die hitte weg. Dis reg en ek hoor die Weskaapenaars hier so, hulle sê vir ons dat hierdie windjie is 'n filletjie. So dis net ons as van Pretoria afkom wat dink hierdie wind is bietjie erg. Ek dink so ja, waarskynlik. Ons is hier by Sakeliga se stalletjie en hulle is een van julle hoofborge wat dan nou ook vir ons die dag moontlik maak. Wanneer en hoe laat begin julle môre wat dan nou natuurlik is die Vrydag die? Dit is die 17de en 18de, dit is nou môre en dit is 8:00 die oggend maak die kerke oop en dan weer 5:00 die middag toe. Maar julle is nou, julle het ook gesê julle kaartjies kan 'n mens vir al twee dae kom. Jy koop een keer 'n kaartjie vir al twee dae. Dit is korrek. So tot vanaand 12:00 is die kaartjies teen 50% afslag te koop op ons webtuiste en dan na die tyd by die hekke R100 per volwassene en kinders onder ouderdom van 18 is gratis. So nou, maar kom stap net gou 'n bietjie deur die stalletjies. So nou, ons is hier so nou by een van die groot sale hier op hierdie plaas, wat 'n pragtige plaas is, met die hoenders en die eende, wat is daai, makoue of wat is dit? Ja, gaan self. Iets van daai aard. Wat kan swem. Maar die belangrike ding wat ons wil hê is in hierdie saal is julle tema uitstallers. Wat is tema uitstallers en wat behels dit en julle ander uitstallers wat julle hier het? Goed, so, ja, dit is die tema saal, so dit is enige uitstalling wat met die tema selfstandigheid te doen het. Dit is die opvoedkunde, ouens, veiligheid, energie stoor en al daai klas van dinge. Dit is reg, kom ons kyk of ons wapie hier binnenkant kan kry. So Hapie, julle is reg vir die naweek. Ek het nou met Sonay gepraat, dit klink vir my julle is gerad. Die wind waai julle glad nie weg nie. Dis glad nie so sterk wind nie. Dis maar matige wind of hoe sê jy? Ja nee, want ek het geen kennis van die Kaap nie. Hy's net vol verrassings vir my. Son gaan laat kom, laat op en die son gaan laat onder en so aan. So alles is vir ons nuut hier in die Kaap. So het nie eintlik 'n rede om te kan sê hulle het 'n probleem met krag nie, want hulle het so baie son hierso. Ja nee, inderdaad. En hulle het so baie wind hierso. So al die alternatiewe energie wat ou nodig het, kan hulle hier opwek en hulle kan bietjie vir ons na die noorde toe opstuur. Nou sien jy, Appie, maar wys gevoel so bietjie net gewoon na die stalletjies as jy nie omgee nie. Ja, so alles by Kragdag gaan natuurlik oor die selfstandigheidstema en baie daarvan is gerig op mense wat afgesien van om onafhanklik te raak of meer selfstandig te raak rondom energie, ook op ander lewensterreine. So het gaan oor goeie soos wat ons hier agter sien, produkte wat hou buitelugkragtoerusting het, gaan oor water in die Kaap is waterskaarste is eintlik 'n ding wat sy elke nou en dan sy kop uitsteek. Dit gaan oor entrepreneurskap, dit gaan oor veiligheid, dit gaan oor voedselproduksie. Selfs ouens wat so 'n bietjie in hulle agtertuin met hulle vingers in die grond wil steek en so aan. Selfs oplossings soos biogas en so aan wat ou kan sê, maar wat maak jy met jou afval om ook meer volhoubaar te leef? Ja, baie wonderlik. Net so om terug te keer weer na julle naweek se expo in Pretoria hierdie tyd. By Kragdag Ekspo is almal nog hard aan die werk hierso. Hulle spook en hulle bou nog sies. By die Kaap het ons al so 'n bietjie, hulle het gebou tot net toe sit hulle toe gaan almal huis toe. So daar so 'n bietjie in Pretoria het almal nou eers aangekom en gearriveer en die ding doen. Hoe vind jy die verskillende areas? Ja nee, dit is inderdaad baie rustiger hierso in die Kaap. Dan ons kry alself so 'n bietjie begrip hoekom met almal in die Kaap nie noorde toe getrek nie. Ag en vir ons het hierso ook dit is ons baie lekker. Ons geniet dit hierso op die plaas. Ons het baie gasvryheid ook van ons gasiere hierso. En is 'n baie lekker plaas hierdie. Ek bedoel dis kokoejo gras hier, grasperke hierso. Jy het 'n ander uitleg hierso so amper al vir ronde sirkel. Dit is baie aangenaam. Dis inderdaad so en ek kan mens kan nogal huis so 'n bietjie op 'n koppie so ou kan lekker ver kyk om die waarheid te sê ons sit hier op Malmesbury of net buitekant Malmesbury en as ons mens Kaapstad se kant toe kyk dan sien ons die Tafelberg. Ja, Appie, maar kom ons stap dit gou so deur want ek sien nou jy sê die meeste van die stalletjies is daar al hier maar hulle sal nou môre is daar nog 'n spul wat hulle gaan opdaag. Maar kom ons stap gou hier so deur die stalletjies. So nou hierdie stalletjies hierso waar weet wat se tipe stalletjies is julle hier in hierdie deel van die stoor. Goed, hierdie kant het ons 'n bietjie ietsie vir die dames, 'n kinders en koumark, so dit is ook altyd lekker. Wat is daar vir die mense wat kan kom besoek? Wat kan hulle daar verwag? Weet jy, dis verskillende goedertjies soos pestos en skoene en handsakke en mooi dinge. Ja, ek sien so tot daai wat is daai meelbroeke is ook hierso. En dit is reg, ja.
So die vrouwens, jylle kan definitief kom koop en kom deurloop deur die stalletjies, alles is prachtig hierso. Maar ek het nou vir hapie gekry, is hierso by die kuis stalletjie of uitstallers hierso. Dit lyk nou maar indrukwekkend, hapie, die kuis, een van jylle groot uitstallers hierso. Ja, ons het eintlik 'n redelike komponent, saam met die selfstandigheids Ekspo is ons landbou afdeling en dit is 'n bietjie breër as net gewoon selfstandigheid ook en daar het ons 'n hele klompie baie mooi implemente, ons het die veteraan trekkers hierso, ons het John Deere hierso, ons het vir kleiner implemente wat hou ons lewe makliker maak as jy op 'n klein hoeve is en so aan. Wat ons alles hier so het, en dit is pracht uitstalling, sorry, ouwens hier so. Ek sal hem maar graag hier by my klein hoeve wil gebruik. Ek weet nie, wat gaan jy daar spuit nie, jy gaan 2 maal deurry en dan jy klaar. Nie die lekkerte daarvan om te hee. Maar weet wat hy ook van hierdie plek is, kijk, sy, hy tamper op so'n dam hier om hom. Ja, weet. So graag hier recht rondom die uitstalruimte. En dan die ganse en die eende, wat is als hier so? Swemdieren. Dat is hy. Ons is ook hier so by die oudtrekkers, soos julle kan sien, hier is die McCormicks, die Fali-hapies, die Missy Ferguson's, die John Deere's, enzovoorts. Hapie, so die oudtrekker mannen is ook hier so. Ja nee, dis inderdaad hier so, as die mens weet nie waar jy nie gaan, as jy nie weet waar jy vandaan kom nie. En die contraste wat jy kan sien, tussen die ou toerusting en die nieuwe goeders en wat hulle alles kan doen, is die manier waarop jy ook alles meewerk om self verantwoordelikheid te neem en self jou dinge te doen en jou boerdery uit te brei. So kom, ek gaan wys jou 'n bietjie die groter John Deere's. Kom, ons maak so. So nee, wat het ons hier so? Wel vir die golfers is hier nou natuurlijk ook een oplossing om hulle golfballe op te tel. Nou jy sien, tot vir die golfers is daar een oplossing, sien by Kragdag. Goed, so hapie, hier is ons nou by die groentrekkers. Ook een baie indrukwekkende uitstalling hier so. Dis inderdaad, so John Deere het eintlik baie mooi interessante toerusting hier so, ook specifiek vir hierdie area, die Kaap is natuurlijk wijnwereld, en hier so het hulle parstrekker, wat waarmee hulle drywe, preele kan oes en so aan, en baie oulike uitstalling wat hulle hier so het. Ja, ek het toe ek omsien, dit is my gedoog, het is een of ander nieuwe mieliestrooper wat hulle ontwikkel. Ja, dit is nou maar ons avond aan die noorde, wat waarschijnlijk so iets sal dink, maar daar is partij maar goed, dat buitenkant hou sy verwysingsraamwerk ook, wat die ouwe voorsiening maak. Daar is hy. Maar goed, ja, dit raak heerlijk donker, maar ek dink ons wil die mense morgenoggend vroeg hier so hee, so ek dink, ons gaan nou geleentheid gee vir hulle om bietjie te omloer self, wat gebeur hier so. Doodreg, jy word dan uitgenooi, morgenoggend achter maak die hekke oop, kom kuier, kom bly tot laat, hulle gaan tot laat aangaan, hier so by Kragdag, en kom kyk self na die uitstalling. Ons is nou hier so, dit raak bietjie donker hier so, dit is nie die mooiste nie, dit is die beste. Sien vir julle daan, onthou, doen jou eie ding.